Die volgende vraag is ook 'n voorbeeld waar die antwoord uit die stam van die vraag uitvloei. Die Philipskromme toon 'n negatiewe verwantskap tussen. Ja. 'n Negatiewe verwantskap tussen die inflasiekoers en die werkloosheidskoers. Dis mos wat ons op die as vind. Vertikale as het ons die inflasiekoers, horisontale as het ons die werkloosheidskoers. Dit is wat ons weet is die korrekte antwoord. So, kom ons gaan soek net die korrekte antwoord en ignoreer al die afleiers. Nou sien dan stelling 3. Werkloosheid en inflasie. Ons hoef nie eers na die ander te kyk nie. Net een is korrek. Fokus wat op korrek is.